Ek is Heinrich Weingaard van KN Verslag. Hierdie week is ons opnuut herinner aan die skokkende optrede wat die sogenaamde staatskapingsjare gedurende die termijn van oud-president Jacob Zuma gekenmerk het. Dit was toe Des van Rooyen, wat jy sal onthou in 2015 vir 'n hele 4 dae lank minister van Finansies was voor die Zondo-kommissie getuig het. Geen probleem, sê hy, dat hy met 'n Gupta-broer bevriend was nie. Ook geen probleem daarmee dat hy Mohammed Boubat as sy spesiale adviseur aangestel het sonder dat hy sy CV of kwalifikasies gesien het. Maar bloot op grond daarvan dat hy in 'n gesprek of twee onder die indruk gekom het dat Boubat slim was met finansies. Van Rooyen reken echter dis nie die soort misbruike waarop die Zondo-kommissie behoort te fokus nie. Wit kapitaal, dis volgens hom die groot probleem en dis waar staatskaping plaasvind. Nou ja, soos wat die voormalige DG van die Tesorie, Longisa Forzile, ook die week voor die kommissie gesê het, moet ons die sterre dank dat Van Rooyen nie langer as 'n weekend special in die pos aangehou is nie. Anders sou dit 'n ramp van epidemiese proporsie wees.